Welkom by nog 'n episode van Klasklets. Hierdie episode is met trots geborg deur Rooftek en as jy gewonder het, ons is nog steeds hierso. Vandag het ek 'n gas by ons, Dane Steyn. Juffrou Dane Steyn, soos die kinders al ken. Sy is 'n juffrou in graad 4 en sy het vanjaar hier by ons begin. Ons het ook verlede week met haar man gesels, met meneer Johan Steyn. So vandag is dit jou beurt. Welkom hierso Dane. Baie dankie. Ek gaan 'n paar vragies vra en dan antwoord dit so kort as moontlik, maar dit vir die kinders en vir die ouers om beter te leer ken. 30 sekondes, vertel ons bietjie meer van jouself. Okay, so my naam is Dane Steyn. Wat baie mense nie weet nie, is ek is in Boksburg gebore. En toe ek 5 jaar oud was, het ons George toe getrek. So ek is eintlik van George af en ek was daar op laerskool en hoërskool gewees en hoërskool het in Nikwag matrikuleer. En toe het ek 2 gap jare gevat. Ek het vir 1 jaar in Nederland gaan au pair en die ander jaar het ek maar net gewerk om uit te vind wat ek wil swat. Toe besluit ek om onderwys te swat en in 2019 het ek my graad gekry terwyl ek as assistent by Laerskool Joosuid gewerk het. En en toe het my lewe my hiernatoe gelei. Ek was so 3 jaar onderwyseres in Oorstal en in daai 3 jaar getrou. En nou is ek by Laerskool De Hoop in Somerset West. Sê vir my enige hidden talents waarvan ons nie weet nie. Iets wat baie mense nie van weet nie, is ek het vir lank perdry gedoen. Ek het laerskool, hoërskool perdry en ja. Daai vraagie was vir later bedoel, so kom ons spring na hom toe somme. Wat maak perdry vir jou so spesiaal en uniek? Wat lig jy uit daai? Wat dra dit by tot jou mens wees? Ek dink wat dit is eerste van al, soos mense besef nie hoeveel harde werk daarin gaan nie, want dit is nie net jy nie. Dit is jy en 'n dier wat soveel groter is as jy en sterker is as jy. En ek sou sê omdat ek so lief is vir diere, dit was net nog altyd iets wat ek wou gedoen het. En toe ek in die laerskool was, toe was ek bevoorreg genoeg dat ek het my eie pony gehad. En ek dink net die harde werk en om iets reg te kry en om regtig net te sien hoe julle as vennootskap groei en vorder. Ja. As ons nou vir Johan sal gaan vra, wat is jou positiewe en jou minder positiewe eienskap, wat dink jy sal hy sê? So ek sou sê my minder positiewe eienskappe is ek is nogals hardkoppig en sukkel soms om te erken ek is verkeerd. Ek sê vir my klas ook ek is altyd reg en hulle weet dit ook nou al. Maar ek grap eintlik maar net. En aan my positiewe eienskappe sou ek sê my spontaniteit. Ek dink dit is wat Juan geniet van my. Ons het in die vorige episode gesels oor julle rit oor see en so. Is daar enige plekke wat jy graag nog sal wil besoek? En hoekom? Daar is nog baie plekke wat ek sal wil gaan besoek, maar ek dink wat volgende op my of ons lysie sal wees, is definitief meer 'n eilandvakansie. So ek wil Mauritius of Maldives toe gaan, want die vorige keer toe ons oor see was, dit was harde werk, dit was uitputtend geweest. So ek wil net gaan en ek wil gaan ontspan. En dan as daai vakansie verby is, wil ek graag almal fikus in Italië gaan doen. Ja. Dirk, wat jy by De Hoop nou is, wat maak De Hoop vir jou uniek? En ons het al gehoor, jy was by 'n paar skole al en ek dink dan dis lekker ook. Ek dink mense kry verskillende ervarings, maar wat maak De Hoop vir jou anders? Ek sou sê net hoe almal mens verwelkom by die skool. Hulle laat jou dadelik tuis voel. Daar's nie een oomblik wat jy voel jy is nou alleen of jy het niemand met wie jy kan gaan praat nie. Dis nou van die onderwysers by die skool. Ons het dadelik ingeskakel en hulle het ons so welkom laat voel en die ouers ook. En ja, die kinders, die graad 4's wat ek het hulle is regtig hulle werk hard, hulle het goeie maniere en ja, die hele gemeenskap, alles werk net, alles is in plek en ek bedoel die onderwysers ook sit so baie tyd in dit wat hulle doen en almal werk net hard en werk saam. So ja. Dane, wat sal jy graag nog in die lewe wil bereik? So in my skoolloopbaan is ek gemaklik met waar ek is. Ek sal dalk nog wil vakhoof of departementshoof as dit so moet wees. In my persoonlike lewe sal ek nog graag 'n vol maraton wil hardloop. Ja nee, ons het bietjie met Johan gesels oor dit. Hy het gedeel is daar bietjie foto's gewys vir die mense. Ek dink jy was lekker braaf, Johan. Sy het 'n paar bulte gekry wat hy nie verwag het nie. Ja. Wat sal jy sê is 'n hoogtepunt sover in jou lewe? So, ek sou sê 'n hoogtepunt in my lewe tot dusver, daar is soveel groot oomblikke, maar ek is regtig bevoorreg om te kan sê dat ek en Johan het altyd vir lank gebid en ons het vir lank net regtig gebid dat ons op die regte plek sal uitkom. So ek dink daar hier waar ek nou is ek regtig net
content. Daar is, ja, daar is alles staan vir my uiteindelik wat my tot hier gebring het, want het was rarig net, ja, God se wil gewees. Dan, hy, wat is die een ding wat jy graag nog vir kinders sal wil leer, soos een levenslesie, wat jy denk hulle moet weet, is nogal een belangrike dingetjie om te weet van die lewe? So, my graad 4, ek is by die graad 4, en ek sal net vir hulle wil leer hoe belangrik is eerlikheid, om, al is dit moeilik, om die waarheid te praat, en dan vir ouwe kinders, ek het nog ons hart vir ouwe meisies ook, ouwe meisies, soos tiener meisies en graad 7 meisies, net wees jouself. Ek het, een van my gunsteling quotes is, there's a song written on your heart, only you can sing. En ek dink dit is vir mans en vir vrouwens, jy het een pad wat jy moet stap, en maak jy saak of het anders lyk as enig iemand anders sin nie, dit is jou pad wat jy moet stap. So ek sou sê, dit is vir allemaal, maak jy saak hoe klein of groot jy is, want mens vergelyk jouself so makkelijk met die persoon wat langs aan jou is, of iemand met wie jy in competitie is. Uit alles wat jy nou gesê het, wat lig jy uit vir jou as mens, is vir jou die belangrikste ding in die lewe? Ek sou sê dit wat ek nou net gesê het, en met die two oceans ook, dit is eintlik so, ek het so baie daaraan gedink terwyl ek gedraf het, want Johan het verby my gedraf op een van die bulte en hy het na my begin, en toe dink ek net, ek kan nie myself self vergelyk met enig iemand wat saam my draf nie. Dit was net my reis gewees en ek het dit bereik wat ek wil bereik. Al is dit ook 'n uur stadiger as iemand anders se beste. Ek sou sê net, wees net jouself en doen net die beste wat jy kan. Ja. Dan hy, baie baie dankie vir jou tyd. Dit is lekker om jou beter te leer ken, en ek dink die mense wat nou kyk sal dit ook waardeer. En dankie vir alles wat jy doen vir die kinders. Mens kan sien die kindertjies baie lief vir jou. So mens kyk hoe hulle rondom jou opreit en alles. So dankie vir dit alles. En ons wens vir jou baie mooi dag en 'n baie suksesvolle, energieke, avontuurlustige jaar voor. Gaan volg ons op ons sosiale media platform, Instagram, Facebook, De Hoop Primary Official, by YouTube, ons kanaal daarso, ons webwerf www.dehooppsp.co.za. Ek noem weer hierdie episode geborg deur Roof Tech. Baie baie dankie. Tot 'n volgende keer.